Noensie, hierdie is nou jou laaste tipe som wat jy kan kry by elektrostatika. En dit is as die drie puntladings nie in 'n ry sit nie, maar hulle sit so en daar's 'n 90 grade hoek. Dis hoekom ek die groen streep vir jou hier getrek het. Daai is 'n 90 grade hoek. Soos dan gaan ons nou hier, gaan ons 'n vertikale krag hê en 'n horisontale krag wat ons bymekaar gaan tel en dan gaan ons met die hoek ook uitwerk. As hulle al drie puntladings horisontaal lê, dan is dit maklik. Dan sit 'n mens 'n plus of 'n minus of jy sê in die een se rigting of in daai een se rigting, maar hier gaan dit nie werk nie. Hier sal ons moet sin, kos en tan gebruik om 'n hoek uit te werk. Soos, ons eerste stap is nog steeds weer dieselfde. Ons gaan kyk plus en kom ons maak eers alles goed in die regte eenhede. Mikro beteken maal 10 tot die minus 6. Sentimeter is 0,04 meter. Mikro is maal 10 tot die minus 6. 6 sentimeter is 0,06 meter. En daar het ons weer 'n mikro, soos daai is ook maal 10 tot die minus 6. Alles eers na ons regte eenhede toe gevat. Nommer 1. Dan, as hulle so is, gaan jy altyd werk met die puntlading hier onder se netto krag. Sê nou maar hulle is X, Y en Z is my puntlading se name, dan gaan jy werk met die netto krag wat Y ervaar. Dit gaan altyd die puntlading by die 90 grade hoek wees. Hier, en dan eerste is ons gaan teken 'n kragte diagram om te sien wat gaan met Y gebeur. Nou as X daarbo is 'n plus en Y hieronder is 'n plus, wat gaan X met Y doen? X gaan vir Y in daai rigting druk, nê. Nee. Soos as ek my kragtediagram het daar, dan gaan Y afkom so en hierdie krag is dan die F van X op Y. Dis die krag. En dan wat gaan